Psalm 23, 'n psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is. Lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Boerevolk, dit is nou so middel Augustus 2020 en hier waar ek vandag staan, is dit net onbeskryflik. En wat 'n voorreg om vandag vir julle die verhaal van 'n boer te vertel. Die boer waarvan ek praat, is nie die landbouer boer nie. Die boer waarvan ek praat, is die boer wat sy hele lewe en sy toekoms op hierdie boek, die Bybel, bou. Die boer waarvan ek praat, is die boer waarvan sy voorgeslagte 'n gelofte met sy God gemaak het by Bloedrivier. Die gelofte wat so bindend is aan hierdie boerevolk. Daar is geen nasie in Afrika wat hierdie gelofte met sy Skepper gemaak het, behalwe die boer nie. Die boer waarvan ek praat, is 'n mens wat dit hier in sy hart het, wat dit in sy gene het, is 'n mens wat weet dat hy kan net oorleef in hierdie land wat God vir die boerevolk gegee het, deur 'n pad saam met die grootmeester te stap. Hierdie is vandag vir my 'n besonderse dag. En u die kyker daar by die huis, om hierdie verhaal te vertel, hierdie vergete verhaal van die boerekrygers, wat hulle lewens opgeoffer het, vir my en vir jou se vryheid. Hierdie kyker daar by die huis, jy moet baie mooi verstaan, dat in hierdie jaar 2020, daar geweldige politieke goed in ons land gebeur, en dat daar baie van ons boerevolk net twyfel in die toekoms wat vir ons en vir ons kinders voorlê in hierdie land wat God vir ons gegee het. Ek wil sê, dat as u ooit weer iemand hoor, wat sê ja, dat die boerevolk hierdie grond kom steel het in hierdie land, dan moet u vir hom sê, hy moet met my kom praat. Dit is tyd dat die boerevolk opstaan, en dat ons weer ons trots in ons hart sal kry, en dat ons vir onsself, met hierdie Skepper wat vir ons hierdie kompas gegee het in die lewe, nee, 'n pad vir ons kan beding, 'n pad vir onsself kan beding,
in hierdie pragtige land, Suid-Afrika. Hierdie swartes, wat elke dag, deur middel van soveel mediums wat ons vandag het tot ons beskikking, sê, die boerevolk het hier gekom, en hulle die land kom steel, wil ek vandag vir u sê, dis die grootste leuen, wat enige mens kon aangedink het. U weet, hierdie swart stamme, het in die tydperk, net voordat Jan van Riebeeck hier in Suid-Afrika aangekom het, en as jy enige logiese denke in jou het, self kan besef, en dit is soos 'n boer wat 'n plaas het, as hy baie weiding het, gaan hy vir 'n ruk hierso vertoef, totdat die weiding opraak. En as die weiding opgeraak het, wat is die logiese ding gewees? Is om dan daai beeste of skape na 'n kraal toe te stuur, waar daar kos is. En so was dit met hierdie swart stamme gewees. Hulle het in Noord-Afrika afgetrek, hier na die Afrika-kontinent toe, hier na die suidpunt van Afrika toe. Dis logies. As die kos klaar raak, dan vat jy en jy trek na 'n plek toe waar daar kos is. Ons voorouers, in die tyd van Jan van Riebeeck, kom almal uit Oos-Europa se lande uit, plekke soos Frankryk, plekke soos Ideale, plekke soos in die Russiese kontinent, het hulle almal afgetrek, want daar was 'n verwoesting gewees onder die mense in daardie gedeeltes van die wêreld. Ek wil nie veel hamer aan die geskiedenis nie. Ek glo dat u dit by hierdie tydstip van u lewe ook nogal redelik ken. En totdat Jan van Riebeeck in die Kaap aangekom het, het hierdie mense almal saamgekom en hulle het vir hulle self 'n nuwe toekoms gesoek. 'n Nuwe toekoms waar jy vry kon gewees het. Waar jy saam met jou eie mense om 'n tafel kon gesit het, planne te beraam. Mense wat dieselfde ideale gehad het, wat geglo het soos ek en u. As u weer mense hoor wat sê, die boerevolk het hierdie grond kom steel, dan moet u vir hulle sê, hulle moet met my kom praat. Dis die grootste leuen van hierdie jare 2020. Met die verdrukking wat die boerevolk gehad het, in die tydperk, in die Oos-Kaap, in die 1800s, het hierdie boerevolk besluit, mense wat dieselfde geloof gehad het, mense wat gevoel het soos ek en u, om weg te trek, om nie onder verdrukking te staan nie. En so het hierdie boerevolk van die Oos-Kaap af al hoe meer na die binneland toe beweeg. En wat het met hulle gebeur? Elke keer was hulle aangeval deur hierdie swart stamme. Of dit nou die Khoisas was, of dit nou die Zulus was, elke keer het dit gebeur, dat die boerevolk, die trekboere wat weggetrek het uit die Oos-Kaap uit, aangeval was deur hierdie swartes. Die logiesste ding vir enige persoon, as hy aangeval word, is om homself te verdedig. Dit het naderhand in 'n mate so erg geword, dat die boerevolk nie 'n keuse gehad het. En ons is vandag weer in hierdie pad. Ons het nie meer 'n keuse, as om weer ons knie te buig voor die almagtige Skepper, dat hy vir ons 'n paadjie in die toekoms weer kan uitlê nie.
En toe gebeur dit. Na die moorde by Bloukrans, waar babiekies aan hulle voete gevat was en doodgeslaan was teen ossewawiele, kon die trekboere nie meer, of hulle het nie meer 'n keuse gehad, as om die almagtige Skepper te vra, dat hy die vyand in hulle hand sal moet gee nie. En dit was so. Die gelofte van 1838 is so by Bloedrivier afgelê. Jy weet, dit is eintlik ongelooflik, hier waar ek nou staan in die Vrystaat, die stilte, en die natuur wat jy het, en jy hoor die voëls, dat die Here dit so bewerk het. Omtrent 2 maande terug, kyk ek toevallig op Facebook, en ek sien 'n jong mannetjie hierso van die Standerton omgewing, Werner, sit 'n boodskap aan, dat hy by 'n baie geskiedkundige plaas was, en dis die plaas waar die baie bekende fees van die ongenooides verfilm is. As jy nog nooit fees van die ongenooides gesien het nie, dan raai ek jy aan om tog daarna te gaan kyk, want dit vertel vir u 'n verhaal van die boerevolk. Ja, ek kan ook nie met alles saamstem wat in hierdie rolprent gemaak is nie, maar dis waar ons vandag is, op hierdie terrein. En ek moet vir u sê dat ek in my hart glo dat ons Skepper vandag hierso saam met ons is. Want ek het die klein mikrofoon by die huis vergeet. En gewoonlik 'n probleem is altyd wind. Maar dit is so fantasties dat ons Skepper vandag gesorg het. Hier is skaars wind. Dis in die hartjie van die winter. Dit gaan nou somer toe. En ek hoop dat die klank baie mooi en duidelik daar by u is. Om terug te keer na die trekboere wat weggetrek het hier die 1800s uit die Oos-Kaap uit, het hulle besluit dat hulle nie onder die Britse verdrukking wil staan en die geweldige belastings wat hulle gehef was deur die Britte nie. En dit is waar die groot probleem vir ons trekboere in Suid-Afrika begin het. En dit is toe die Britte voet aan wal gesit het hier in Suid-Afrika. En soos wat die trekboere weggetrek het, het hulle 'n ongekende land binne getrek. Daar was niks. Die eerste toneel waar jy sien waar ek so deur die veld gestap kom, so het dit gelyk. Wat het daai boer aangespoor om sy vryheid te gaan soek? Wat het daai boer aangespoor toe hy by 'n plekkie kom soos hier waar ons in die Vrystaat is, om 'n lewe weer daar te begin? Toe hy die land binne gestap het en die veld gesien het, het hy die potensiaal gesien om daar waar hy gestaan het te sê, dis hier waar ek wil bly. Dis hier waar ek my wortels wil plant. Hy het by 'n plek aangekom soos die toneel wat u nou sien. Daar was niks. En so het hy gegaan met die bietjie goed wat hy by hom gehad het in sy ossewa. Of die perd wat hy gehad het, wat dalk 'n paar gereedskap saam gehad het. En so het hy dalk 'n boom gaan afsaag, 'n paal geplant, en so het hy vir hom 'n klein huisie gebou.
Moontlik was dit in daai omgewing dat daar wel 'n boer was voor hom, dat hy na die boer toe gegaan het voordat hy 'n boom daar geplant het, net om seker te gaan maak dat hy nie iemand anderste se grond vat nie. Of in baie gevalle het van die boere miskien 'n klein groepie wat saam weggetrek het, by 'n plek aangekom dat daar miskien 'n swart stam was, en dan het hulle daar na die stamhoof toe gegaan en gesê, hulle soek grond, en vir daai grond het hulle dalk miskien beeste verruil vir 'n plekkie om oor te begin. En so het daai boer vir hom laterand, as hy nie getroud was nie, vir hom 'n vrou gaan soek. En toe hy 'n vrou gekry het, het hy gedink, maar dit is goed om met 'n gesin te begin. En so het hy al hoe meer suksesvol geraak, maar met een groot gedagte, dat hy sy toevlug en sy hoop na die almagtige Skepper toe gevat het. Want sonder die Skepper kan jy absoluut niks doen nie. En so het hy vir hom met die onderhandelings en met die verkoop van beeste en die ruilhandel, het hy vir hom 'n mooi woonhuis gebou. En hy het in vrede gelewe met die swart stamme in sy omgewing en met die mede plaasboere wat daar was. Hierdie dokumentêr gaan oor die boere kruisgevangenes. En alles het goed gegaan vir hierdie boerevolk, waar hy op die plaas gebly het, tot daai groot dag, toe goud en diamante en steenkool in hierdie land ontdek is. Vriende, hierdie huis het behoort aan W.J. Oosthuizen. Bo op die stuk sement staan daar 'n datum 1907.
Die tragedie is dat hier 'n Oosthuizen familie gebly het. Hulle het goeie tye gehad, hulle het slegte tye gehad. Selfs soos wat ons maar ondervind het met ons lewe tot nou toe. En die dag toe die Britte in 1900 die 450.000 van hulle voet aan wal gesit het hierdie ellende vir die boerevolk begin. Soos as ek vroeër verduidelik het hierdie Oosthuisens dalk ook hier aangekom in hierdie pragtige wêreld, hier in die Vrystaat. Daar was niks gewees nie. Die gras het so hoog gestaan. Nee, die ou het net in sy hart geweet dat God wil hê dat dit hier is waar hy sy lewe moet begin. En so het hy begin om een klip te pak. Miskien nog 'n klip en nog 'n klip en naderhand het hy 'n klein huisie gehad waarin hy gewoon het. En soos wat die tyd aangegaan het met die ander boere in die omgewing het hy handel gedryf, het sy met 'n skaap of 'n bees of wat ook al. En die ellende van dit is, toe breek die Tweede Vryheidsoorlog uit. Toe daar goud en diamante ontdek is, het hierdie Britte van heinde en verre gekom met hulle troepe en hulle het niemand ontsien nie. Die graf wat jy nou sien is van een van die Oosthuisens. En hier lê mevrou Oosthuizen by haar graf, haar eensame graf, hier diep in die Vrystaat. En toe die oorlog uitbreek, het daar 'n geweldige skeiding gekom tussen boer en Afrikaner. En nou sal u vir my vra, maar waar kom ek nou daaraan? 'n Boer is iemand soos generaal De Wet, generaal Dellery, Joppie Fourie. 'n Afrikaner is iemand soos Jan Smuts, die veldmarskalk van die Britte, wat eens op 'n tyd saam met die boere geveg het teen hierdie Britse imperialiste en later oorgeloop het na die Britte toe. Hierdie hartseer verhaal van hierdie eensame huis hier in die Vrystaat wat daarom nog in 'n redelike goeie toestand is, wat met hande gebou was, het sy eie verhaal om te vertel, 'n verhaal van hartseer. Op daardie tydstip het die boodskap gekom dat die Britte hier is en dat daar geveg sal moet word. En jy het twee keuses gehad. Die eerste keuse was, ek gaan veg vir my land en my volk en my vrou en my kinders op die plaas. Die tweede keuse was, ek gaan nie veg nie. Ek gaan vrystaan in hierdie oorlog. Ek gaan 'n brief teken om te sê, ek gaan nie opstaan teen die Britte nie. Die Britse imperialiste is die groot oorsaak van hierdie volksmoord wat hier in hierdie land gepleeg is. Gaan jy nie veg nie, was jy onmiddellik verklaar as 'n joiner. En gaan jy veg, het jy 'n boerenasie gehad wat agter jou gestaan het. In die mees haglikste omstandighede, in Betoelie toe daar 28 vrouens en kinders per dag doodgegaan het, vir 2 weke lank, het daardie vrouens, daardie dapper boerevrouens, briewe geskryf en gesê, my man wat op kommando is, moenie ophou veg nie. Ek kry eintlik hoendervleis
as ek nou vir u dit vertel. Dit gaan oukei hier in die konsentrasiekamp. Min wetende dat hierdie Oosthuizen sy vrou en sy kinders dalk al, of sy kinders dalk al oorlede is. En hier het hy besluit, ek gaan vir my volk veg. En hy het vir sy vrou en sy kinders gesê, hou julle fort, gaan julle aan met die plaas, ons gaan veg. En so was die biltong en beskuit gepak op die perd, en so het hierdie Oosthuizen, soos baie van ander boere, wat op kommando gegaan het, sy plaas verlaat. Die dag toe hy hier afskeid geneem het van sy vrou en sy kinders, het hy nooit 'n waarborg gehad dat hy gaan terugkom nie. Maar hy het nog geglo dat God hom sal veilig hou. En so het hy sy plaas agtergelaat en hy's weg. So het die 6000 boere kruisgevangenes op Sint Helena ook besluit vir volk en vaderland. Wat bitter koue nagte gehad het in die veld. Daar het hulle nie kos gehad nie, ook nie water nie. Hulle moes die heeltyd versigtig gewees het dat die Britte hulle nie sien nie. Anders sou hulle geskiet word. Maar hulle het nie geskroom om vir hulle volk op te staan nie. Hoekom het hulle nie geskroom om op te staan nie? Want is in jou boere hart. As jou boere hart wakker klop en warm klop, sal jy alles opoffer. En hier staan hierdie eensame, toegegroeide plaashuis. Ek sal nou vir u die datum wys. Die verskriklike hartseer wat daarna gebeur het is, dat baie van hierdie boere op kommando doodgeskiet is. Dat die Britte die hele Suid-Afrika vervuil het. Van Kaapstad af tot reg bo in die noorde. Waar ek nou staan was hulle in Barberton gewees. As jy nou noord gaan, dan gaan jy Pietersburg toe. Hulle was orals. By die plase aangekom, die eerste goed wat hulle gedoen het is, hulle het alles opgevreet wat hulle kon gekry het. Die mees waardevolste meubelstukke het hulle stukken geslaan. En hulle het al die kos opgeëet. En dan was daai vrou en daai kinders 2 of 3 minute gegee om te sê, pak, julle moet konsentrasiekamp toe. Ek kan nie myself indink nie die verskrikking wat daai kinders moes beleef het, toe hierdie volksvreemde mense hier aangekom het, en dit kom doen het op die plase nie. As jy 3 kinders gehad het, wat het jy gevat konsentrasiekamp toe? Het jy kos gevat? Het jy klere gevat of het jy medisyne gevat? En terwyl hulle in daai verskriklike toestand op die ossewaans, die wat gelukkig was om met 'n ossewa na 'n konsentrasiekamp te ry. En terwyl hulle daar gestaan het die Britte gegaan en hierdie huise, hierdie pragtige plaashuis wat jy nou sien, aan die brand gesteek. Dit bring trane in my oë, as ek dink die volksmoord wat hierdie Britte hier kom pleeg het in Suid-Afrika. En so is oor die 60.000 boere se plase afgebrand. En na die groot neerlaag by Paardeberg, waar al oor die 4.000 boere moes oorgegee het, saam met nog 'n boereverraaier, generaal Cronje, het daai boere 'n ontbering gehad, wat nooit vergeet moet word nie. Net so erg as die volksmoord wat gepleeg was met 38.000 boervrou en kinders in 126 konsentrasiekampe in Suid-Afrika. So het hierdie boere op kommando 'n verskriklike tyd gehad. En daarom is dit so belangrik dat hierdie verhaal vir u vertel moet word.
soos wat ek vandag hierso staan, en met die goedhartige skenkings van donasies, van u wat dalk hier na hierdie dokumentêr kyk. Dis nou Augustus, die middel Augustus 2020, het ek sover R12.000 ingesamel. Dit kos R18.000 om Sint Helena toe te gaan, maar ek glo dat die Skepper in beheer is en dat hy sal sorg dat hierdie dapper verhaal vertel sal word. Folks, it is a great honor for me to tell you about this documentary we make about my people, the Boer people of South Africa, that were killed so innocently by your British Empire in the First Anglo-Boer War and in the Second Anglo-Boer War. And please, there are a big difference between a Boer and an Afrikaner. The Boer people who fought in both wars, the First and the Second Anglo-Boer War, never was there a talk that we are talking about the Afrikaans Anglo-Boer or the Afrikaans Anglo War. We are talking about the Anglo-Boer War. Just to show you, like many farms today in South Africa that are standing empty, this is a typical Boer farmhouse. This farmhouse has been here since 1907, just after the Second Anglo-Boer War. And there's a story to be told to the world. And this story must be told to all of you people around the world what the British did here in South Africa over 120 years ago. On this farm, which is in a province in South Africa called the Free State, one of the two Boer republics, the other one was the Transvaal, lived a happy family. When the Boer people were living in the Eastern Cape, under the rule of the British Empire, who taxed them to death, they decided they can no longer stay under those conditions. So they have moved from the Eastern Cape, which is about 1,400 kilometers from here, to the inland of South Africa. When they arrived here in this particular area, and the story goes around that the Boers came to steal, the land, it's the biggest lie that was ever told for the people all over the world. The Boers never stole any land from nobody. The black people that stay here in South Africa, there are several couple of tribes that moved from North Africa back to South Africa. And the reason may be that if you have no feed left for your cattle, what do? You move on. And same happened with our previous ancestors. They were all from France, Germany. They moved from those countries because they were persecuted as Christians. And they moved to South Africa. The first boat that arrived here with a very well-known man called Jan van Riebeeck arrived in the Cape Province. And they built a castle. But as the population grows,
A lot of people like me and people who are thinking like me decided, let's go inland. Let's go and produce goods like vegetables, etc. for the population. And when those farmers called Boere, track farmers, arrived in places like this, there was nothing. It was what you see now, long grass. There was totally nothing. But because we Boer people are Christians, we love our God, we love our land, they started from scratch to build a small house. Later on, when they moved and they came across a black tribe, honestly, as we are as Boer people, we go and see the chief or the head of the tribe, and we try to either sell them some of our cattle or some of our goods that we have for land. The Boer people lived in harmony with all these tribes. But also, in your country, where you stay, if you are forced by other nations that are killing your people, the simple thing is that you will stand up and that you will fight back. Wherever our Boer people moved from the Cape Province, inland, we were attacked by the Xhosas, we were attacked by the Ntembeles, we were attacked by the Zulu tribes of Natal. And so on, the wars just kept on going. The Boer people never ever wanted to fight any tribe. We want to live in harmony wherever we went in South Africa. But it got to a stage at Bloukrans, which is in the Natal province, where these track farmers one night were attacked by a Zulu tribe, and over 300 of them were killed. They were slaughtered. Young babies were taken between their 2 feet and slashed against the ox wagons. And same in your country. You will get to a stage where you will say, enough is enough. These farmers, these Boere, decided that they must make a vow to God, which they did. Yes, if this old farmhouse can tell its story to us, the people that lived here after the Second Anglo-Boer War, I'm sure we will be told stories that we won't believe. But getting back to the Boere, after their track was slaughtered at Bloukrans, they made an oath to God at a place called Blood River. And they asked God to give the Zulus, which have killed them several times on their track, give them the victory. They will put this day, which happened on the 16th of December 1838, they will make it a Sunday. It's called the Day of the Vow. Until today, our Boer people, on the 16th of December, we respect that day and we give praise to God for the victory that was given to us at Blood River. So after Blood River, those track farmers, some decided to go to the northern province, some decided to go to Natal. They moved inland.
As I said, if there was a black tribe, they always negotiated, either selling them cattle or trade with cattle or sheep for a piece of land. And this is how these farms started in South Africa. The story that I told to you people overseas that the Boer stole land is the biggest lie. And today that story must stop. And I'm sure that those British Empire that fought against the Boer people realized that we are good, loving, normal and kind people. But if we are pushed to a corner, I'm sure your British people can tell what happened. I just want to use this old farmhouse that's been standing here for many years, that's been empty, dated back in 1907. When you British people arrived here in South Africa, the first Anglo-Boer War started. And the Boer people were promised, when they ruled themselves in the Transvaal as well as in the Orange Free State, that it's not acceptable for the British. And so the British were warned that it will eventually start out to become a war. And that war started at Mayuba, which is also close in the Natal province from where I'm standing at the moment. And again, another victory was given to the Boer people. The British, with one of the biggest generals during those days, General Pomeroy Colley, was killed on top of Mayuba. And so a peace treaty was signed at O'Neill's cottage, just below Mayuba mountain. And for many years after that, the Boer people, as well as the black tribes in South Africa, they lived in harmony. Until close to 1900. The British Empire heard that gold and diamonds and coal were discovered in South Africa. Like you people watching this in other countries, if another nation wants to take your country, what will you do? You will either negotiate, and if you can't get to an agreement, that negotiation will then eventually turn into war. And this is what happened in South Africa. We had a president by the name of Paul Kruger. He tried to negotiate with the British Empire to tell that this country, these two provinces, the Transvaal and the Orange Free State, belong to the Boer people. And we don't want you just to come and to take our country. But the British Empire, because of greed, they wanted this gold and the diamonds. And you can go back into history. Wherever the British went and there was war, the most hardship times happened for those people in those countries. And Paul Kruger decided that enough is enough, and he will declare war. And so in 1900, 450,000 British troops arrived here in South Africa, in Cape Town, to fight a commando of about 60,000 Boers on commando. And this is a story I want to tell you to rectify the lies that were told about the Boer people. A farm like this, after it was built, lived a happy family. Mother, father, children.
maybe grandparents as well, living in harmony with the other farmers and with the other tribes in this vicinity. And then the hardship started. They have smashed furniture, valuable furniture, that was handed over from generation to generation. You might have something in your house that you inherited from your great-grandfather. They smashed everything, pianos, whatever they could have had get their hands on. Those women and children were then taken outside the house. If you have 3 children, think about it, 3 children. What do you take to a concentration camp for those 3 kids, plus yourself? Do you take food? Do you take medicine? What do you do? And after they smashed everything, a farmhouse like this, 60,000 of them were burned down by the British. So these women, Jan Oosthuizen, his wife, was taken to a concentration camp not far from us, is Standerton, which is in Transvaal. They were taken to that concentration camp where a mother who had 8 children, who died there in a time period of 2 weeks. The British Empire killed 8 children of that woman in 2 weeks' time in that concentration camp. And this happened all over South Africa. So, there was a battle called Paardeberg, which you will see just now. And in this battle, the Boers, can you realize, going on horseback in a veld like this, you don't have a clue of the area. You only have so much food left. It's freezing cold, it's raining, there's thunder. Day after day fighting the British in these velds. With a passion that you're going to stand up for your Boer people. And when they got to Magersfontein, not to Magersfontein, when they got to Paardeberg, they just did not have the energy and the willing to fight because the British Empire were just too much. Do you realize those Boers that were fighting the British in the veld, now and again here, my wife has been captured by the British, been taken to a concentration camp far away. Just one example, where we are now doing this documentary, there's a town called Pietersburg, which is about 700 kilometers from here. Those women and children of that concentration camp were loaded onto open coal trucks, train trucks, and they were taken down to Meerbank in Natal. A journey which took them 14 days. 14 days to arrive there. When that train arrived, and many other trains with women and children on top of them, in Volksrus, the name Volksrus stands for my people are resting here. Those British Empire soldiers kept that train there for 3 days without those women allowed to get off those trucks to see how many die before that train was sent off again. I want to tell you the truth about the Boer people. We're not the same as the Afrikaners. The Boers and the Afrikaners is like oil and water. We don't mix. So when Jan was fighting at Paardeberg, which is close to Bloemfontein and Kimberley, where the diamonds were discovered, they surrendered. There was a general by the name of Cronje. General Cronje, he decided, it's now the end. We don't fight, we surrender. And this is where the story starts for
with the Boer prisoners of St. Helena. I'm going to show you that footage when we get to Paardeberg. The cruelty that these British Empire did against the Boer people are unforgivable. Even today, we as Boer people, we suffered. The day when the peace treaty was signed in Vereniging, you will see the picture now. We were promised that the two Boer republics, the Transvaal and the Orange Free State, will be given back to us. It was never done. If you hear again of Boers, I think you must show a bit of respect. Hier lê daarom seker 'n verhaal of twee om te vertel. Hier lê die ouma van hierdie plaas, B.G. Oosthuizen, gebore die 24ste Augustus en is nou Augustus 2020, 1876. En sy is oorlede op die 20ste van September, 'n dag na my verjaarsdag in 1955.
Rekord maar eers, want net as jou recording tyd verby. Is hy dalk vol gerekord. Draai net hier na toe as jy praat. Cornelia, Draai na toe. hierdie is die graf van Cornelia M. Oosthuizen. Die 16de van die 4de 1907 is sy gebore. En sy is oorlede die 7de van die 3de in 2002. Ja, vir ons boerevolk is dit 'n hartseer verhaal om te dink hoeveel van ons mense het gesterf onder die Britte se hande en wat reg oor Suid-Afrika lê in hierdie eensame vergete kerkhowe. Oor die 38.000 vrouens en kinders het onder die Britte se hande gesterf in 126 konsentrasiekampe. En elke lijkklip wat hier lê, baie keer dink 'n mens, daar lê net een kind in daai grafie. Partykeer lê daar 3 in daai kerkhof, in een graf. En soos die boerekrygers gaan veg het vir volk en vaderland, waar die vrou en die kinders agtergebly het op die plaas, en toe deur die Britte gevang was en onder die mees barbaarse wyse van daar afgevat was na soveel verskillende konsentrasiekampe toe, het hulle daar gesterf. Dat die boerekrygers op kommando, min wetend, terwyl hulle geveg het, sy vrou en sy kinders, party van hulle die wreedste dood gesterf het in hierdie kampe. Baie van die bully beef het vishoekies ingehaat. En in 'n paar boeke wat ek het, lees ek, nee, dat as so 'n persoon, of dit nou 'n vrou was en of dit nou 'n kind was, so dood van die honger was dat hulle daai blikkie kos gulsig geëet het, net om iets in die maag te kry. Want partykeer het hulle vir 3-4 dae glad nie kos gekry in hierdie kampe nie. En ook vir jouself en dink, as jy so vishoekie binne in jou ingewande kry, die grootste vrees by meeste van hierdie boervrou en kinders was om na die veldhospitaal toe te gaan, want dan het hulle geweet dat daai kind nie weer lewendig sal terugkom nie. Wat nog te sê as jy so vishoekie in jou ingewande gekry het? Nee, wat die kanse was dat jy daar aan die mees haglikste en gruwelste dood sou sterf. So was dit ook gewees in baie van die kampe. Die glasstukkies wat in die mieliemeel was. Kan jy vir jouself dink, as jy van daai glas in jou ingewande kry, nee, hoe sny dit jou ingewande flenters en die dood wat jy moes gesterf het. En terwyl die boerekruisgevangenes weggevoer was na Ceylon toe in Indië en Bermuda en St. Helena, het baie van hulle teruggekom, die wat gelukkig was om te oorleef na sy geboorteland toe, waar daar absoluut niks meer vir hom oor was om voor te lewe nie. Want die vir wie hy die liefste was, het nou gesterf in hierdie konsentrasiekampe. Miskien was daar dalk vrouens en kinders wat gelukkig was om hierdie Britse moordkampe te oorleef en nooit weer hulle man gesien het nie. Want daar in die vreemde, na die laaste keer toe hy gegroet het op die plaas, het daar tot sterwe gekom. En so het baie van hulle vir weke na die oorlog beëindig was, agtergebly in die konsentrasiekampe.
all you British people and citizens wherever you are in the world, this is a sad remembrance of what your British ancestors did here to our Boer people in South Africa. This is one of the many concentration camp graveyards here in South Africa. And on this particular tombstone are the names of 8 children who died here during the Anglo-Boer War. This specific murder camp of the British was about 2 kilometers from here to the Vaal River, where the actual camp was. Now it's middle August, and if you ever wanted to get cold, you must sleep next to a river in the winter. And sometimes it's -9 degrees below zero. And this woman, Mrs. Swart, was captured on a farm about 60 kilometers from here. She was brought to this concentration camp as many of the other women and children. And for 2 weeks, almost every second or third day, one of her children died. And they are buried here in this concentration camp. To get back to the Boers that went on commando to fight your British soldiers, the murderers of our people all over South Africa, they were taken to St. Helena. And the sad thing is, that very last day when this Boer on that farm, as many of the other farms all over South Africa, decided to fight your troops, it was the last day that he ever saw his children, that he ever said goodbye to his wife. Because when he got onto horseback and he rode away, that was it. That was the last time those children saw their father fighting for the cause of the Boers. And all because of that is because of the British greed. There's no better word than greed. Whenever I see a British name, I can see that name, greed. When gold and diamonds and coal were discovered into South Africa, your British people had one mission, is to, when you could not win the Boers on commando, you went to the most barbaric ways to fight these innocent women and children lying here in these forgotten concentration camps in South Africa. Some of those Boers that went on to commando in St. Helena, very few were fortunate to come back after the war to their country, their beloved country. And so many of them also died here at St. Helena. And these are the graves of those brave men that fought for their country. Some of them who were fortunate to come back to South Africa from India, from Ceylon, from Bermuda or St. Helena, when they arrived back home, their farms were burned down. They had no clue what happened to the wife and children. They had to go and look to see in so many concentration camps to see if he can find his wife and children. One sad story is, after the war, when they eventually arrived at a concentration camp where he knew that his wife and children were kept, he arrived there and asked, "Listen, I'm looking for Susanna Roo." And he was told, "She's there at the back." Very anxiously, he walked to the back, asking, "Do you know my wife? Have you seen my children?" And at the end, the gruesome discovery of where she and his children were buried in that concentration camp. I cannot tell you, from a Boer perspective,
you know, what your heart felt on that specific moment, to realize that the people you loved, you know, were murdered by these British Empire soldiers. And the world only knows every year a big celebration in Germany to make the world, to put the attention on what the Germans did to the Jews. But the world was kept quiet of really what happened here in South Africa regarding these British murder camps. 126 of these camps. Now let me tell you something. In 1900, there were 450,000 British troops arrived in Cape Town to fight a small force of 60,000 Boers on commando. But the British were so afraid that they went to some of these black tribes. One of them are the Baralong people. We had a good relationship with the Boers and promised them, we will give you money, we will arm you, and we will give you farms if you help us to fight the Boers. They were so afraid, these British soldiers, of the Boers. A couple of years ago, I had the privilege to speak to the Baralong king. And there is also a concentration camp in Mafeking. That was the very first concentration camp that was established in South Africa. And I asked him, did you ever got the farms that you were promised by the British? He said to me, no. I said, well, isn't it time that you open your mouth and that you claim, because your people were also so mistreated by the British. Yeah. And here's the real truth, which you see now in South Africa. One of the many British murder camps. I just saw a grave now. 2 children that were buried in one grave, killed by the British Empire. St. Helena is no different. The Boer warrior, his story is just as same and as heartsore as what happened to these women and children that were killed by the British. Hierdie is die Standertonse konsentrasiekamp Kerkhof. Nou, 'n hele paar jaar terug het ek die eerste opname gedoen oor hierdie Britse moordkamp hier in die Vrystaat. En ek het dit gedoen saam met Gert van der Westhuizen, wat 'n afgetrede onderwyser was. En Gert het vir my gevra, jy weet, by Volksrus, ek moet 'n bietjie na die name kyk of ek iets snaaks vind omtrent dit. En ek het na die gedenkmuur se name gekyk en ek kon nie eintlik iets agtergekom het nie. En toe sê hy vir my, maar kyk net bietjie na die verskillende tipe vanne wat daar is. En toe wys hy vir my uit van die vanne wat daar is wat ek nog nooit gehoor het nie. Toe sê hy vir my, maar weet ek hoekom het ek nog nooit gehoor daarvan nie? Toe sê ek vir hom nee. Toe sê hy, want in baie van hierdie konsentrasiekampe is daai familie heeltemal uitgewis. Met ander woorde, hulle stamboom het hier tot niet gekom. Die boer wat gegaan het van daai familie, die pa, is dood op kommando. Sy vrou en sy kinders was die laaste nog van die van wat hulle gehad het, en toe het hulle gesterf, jy weet, in die konsentrasiekamp. Just want to say that in many of these British murder camps, you will find all the names of the Boer people. In this specific camp, there were 855 that are buried here. And what is so sad is that some of these surnames are well known to me, but some of these surnames here I've never heard. And after the Second Anglo-Boer War, I have never come across that particular surname again. And the reason is that woman with her children who carried that surname died in that Pacific concentration camp. And that whole family
that generation was stopped right there. So from there on, there will never ever be a surname like that. Yeah, it's sad. But one day is one day that those killers of these women and children are going to be reckoned with. They are going to give answers because of their greed, why they have done an atrocities like this to innocent women and children. Miskien het u die kyker dalk al op hierdie grondpad verbygery. Ons staan nou hierso so tussen Groot Vlei-Vryelingstad en Belfort. En hier is die plaas hier reg agter my. Ek het nou so 'n paar oomblikke terug met die eienaar gepraat en ek was hier 'n paar jaar gelede toe hierdie monument hier onthul was. Die plaas Brandvlei het ook sy eie treurige verhaal om te vertel. En dit gaan ook oor die Boere kruisgevangenes. Die seentjie Hans was 7 jaar oud gewees toe hy en sy boetie Jan 10 jaar oud en sy pa hier deur die Britte gevang was. En hierdie appelkoosboom wat jy nou daar sal sien, daar was hulle huis reg by die appelkoosboom gewees. Die mirasies lê nog steeds daar. En as ek dink net dat hulle nou nie op Sint Helena was nie, maar van hier af was hulle weggestuur Salon toe. En die hartseer en die verdriet wat daai kinders moes ervaar het, om hier van hulle geboorteplek af weggeneem te word, na 'n vreemde wêreld. En dit alles deur die brutaliteit van die Britse empire van daardie tyd. Dat hulle niks en niemand ontsien het. En dat hier, en mense wat dit nog vandag wil ontken om te sê, hier was nie 'n volksmoord nie, wil ek vir julle dan wragtig sê, nee, dis die grootste leuen as ander mense julle vertel het, maar dit was nie so gewees nie. So jare wat terug het Jacob Rees op die Engelse televisie gesê, ja, maar jy weet die Britte met die Tweede Vryheidsoorlog het goed gekyk na die boerevolk. Meneer, die grootste lieg wat jy ooit op televisie kon gesê het. Julle het so goed gekyk dat daar 38.000 vrouens en kinders in julle eie Britse moordkampe gesterf het. Dan praat ek nie eers oor die boere kruisgevangenes wat gesterf het op ver afgeleë plekke nie. Maar ons bring hulde aan al daai boereseuns onder 15 jaar, nee, wat gevang was teen hulle eie wil, weggevoer was na 'n land toe waarby hulle geen behul en geen nut voor gehad het nie. En so ook vir Hans van Heerden en sy pa en sy boetie Jan, nee, wil ons net vir 'n oomblik stil staan en net dink aan wat hulle moes deurgemaak het en hulle lyding wat hulle moes gehad het, die dag toe die Britte hier aangekom het, die plaas afgebrand het en hulle hier weggevat was van hulle geboorteland. I'm standing here by a plaque that was erected in remembrance of this Boer family that lived here in 1900 when your British troops arrived here with the most brutality that any person or human being can think of. When they came to capture a small boy, Hans, 7 years old, his brother Jan, 10 years old, and the father. And after they were captured, they burned down the farmhouse. The resemblance of the old farmhouse is still lying there. The brutality of the British forces that came to South Africa for a Boer like me and many other Boers are just unforgivable. The trauma that I'm sure these boys
had to experience to be transported from here to Ceylon, which is thousands and thousands of kilometers, must have been an experience that you will never ever forget in your life. And so we remember also the 400 children that were kept by your British Empire at this island, St. Helena. 400 Boer boys under the age of 15 years. The brutality for me is just unforgivable, because what can a boy of that age do during the time of war? You know, it's just unacceptable. Today, in August 2020, we're now going from winter to summer. If I look at the grass and the veld, and if I can just imagine that family living there in harmony, you know, it's a Sunday today, having a lunch, whatever they had during those days, you know, living in peace with the other people around them, the other farmers. And here comes an enemy that caused so much misery all over the world, being captured by them, being sworn at. We don't know. From here, the closest place now to the sea is Durban. You know what I had to experience to travel from here. Maybe they had to walk miles and miles to Durban. And from there, captured, put on a boat and taken down to Ceylon. It's a sad affair. And for the Boer people, till today, this story must be told to the world. Every year in Germany, you know, the so-called celebrations, what I say, are remembered every year, so that the world can take notice of what the German people did to the Jews. But nothing here in South Africa is said what the British Empire did to the Boer people, fighting a Boer force of 60,000 to the British enemy of 450,000. We will never forget this. Emily Hophouse, which might be well known to you, said in her last words before she passed away about the Second Anglo-Boer War that happened here in South Africa. To forgive, yes. To forget, never. And so this is a tribute to those Boer prisoners and the children that were caught by the British Empire and taken away from their homeland, away from their country, away from a farm, living here in peace until the British put foot on our soil here in South Africa in 1900.
dan wanneer ek klaar is, wanneer ek ooit, al moet ek swem Sint Helena toe, sal ek sorg dat julle elkeen 'n koppie kry van hierdie dokumentêr. Ek dink julle gaan nogal baie verbaas wees as julle weet waarom. Boerevriende en volksgenote, as ek nou vandag vir julle moet sê, waar staan ons in hierdie pragtige land van ons Suid-Afrika? Nee, wat 'n voorreg is dit net nie om hierdie vergete geskiedenis, wat baie mense so graag wil vergeet, om dit weer by u tuis te bring. Dis nou Julie in die jaar 2021. Ons is amper, soos wat daai ou televisiereeks gesê het, die vlaktes diskant Hebron. En ek is nou al meer as 20 jaar besig om die waarheid by ons boerevolk uit te kry oor geskiedenis wat nog nooit vir ons vertel was nie. Wat weggesteek was deur hierdie liberale Afrikaners. Dis vandag vir my 'n besonderse voorreg om by hierdie man se graf te staan. Ja, wat gebeur het, gaan baie van julle dalk vir my sê, maar hoe kan jy 'n verraaier se graf kom skoonmaak? En baie van julle gaan verbaas wees. Ek het nie geweet waar om te begin soek om hierdie Martinus Prinsloo se graf op te spoor na ek hierdie opname by Clarence gedoen het in die begin van hierdie jaar 2021. Nou, net so aan die regterkant van my staan oom Heini Gunther en hy was 'n landmeter in hierdie omgewing gewees. Wat het oom gedoen? Ek is 'n boer. 'n Boer? Ja. Maar oomie, was dit nie oom se werk nie? Nee. Goed. Aan die regterkant van my staan oom Heini Gunther. En hy's 'n boer in hierdie distrik. Nou ek het 'n paar oproepe gemaak en mense het my gekontak want ek het hierdie graf van Martinus Prinsloo gesoek. Julle sal nou vir my vra, waarom staan ek nou by hierdie graf? Nou as gevolg van die besluit wat Martinus Prinsloo en generaal Piet Cronje by Paardeberg gedoen het, is ons vandag as 'n boerevolk in die posisie in Suid-Afrika wat tans in hierdie land van ons afspeel. Nou eerstens wil ek net sê, hoekom het ons hierdie graf skoon gemaak? En dit is waaroor hierdie dokumentêr gaan, oor die boerekruisgevangenis van Sint Helena. Toe die Britte hulle voet aan wal gesit het in 1900, met 450.000 Britse troepe, en Paul Keer later oorlog verklaar het teen hierdie Britse empire, het hy en generaal Piet Cronje en baie van ons boere, bekende kommandante en veldkronette, nie 2 keer gedink om wapen op te neem en om vir sy mense te gaan veg nie. En dis al eer hoekom ek dit vandag gedoen het. Vriende van my het gehelp om hierdie graf en goed, hierdie swaar granietsteen op te tel, want hier's 'n paar Prinsloos wat hierso lê. Om hierdie verhaal vir julle te vertel. Baie van julle gaan sê, maar jy weet, waarom grou 'n mens nou ou koeie uit die sloot uit? Hulle het 'n geweldige invloed op ons geskiedenis gehad. Want generaal Piet Cronje by Paardeberg het sy eie boere op kommando verraai. Nadat generaal De Wet hom gesê het, ek het vir jou 'n roete uitgewerk om daar weg te kom. En generaal Piet Cronje, nee, in die gevegte wat daar begin het, het hy daai bloed aan sy hande. Van daai boerekrygers wat daar gesterf het. Martinus Prinsloo het hier by Clarence, so 5 km buite die dorp op pad Voorriesburg toe, het hy
met 3.500 boere oorgegee. Nou as jy vat en same met 8.000 boere op kommando, het hulle nog 'n dag of 2 uitgehou, sou hulle hierdie Britte 'n dragslag gegee het, wat hulle nie sou vergeet het nie, en die hele geskiedenis van hierdie land van ons, sou heeltemal vandag anders gewees het. Ek het 'n boek hier by my, wat deur Albert Blyk geskryf is, Boere verraaiers. En telke male word hierdie naam van Martinus Prinsloo, kommandant Martinus Prinsloo genoem. En Martinus het 'n vriend gehad wat hom, ek dink ook heeltemal verkeerdelik beïnvloed het, met die naam van Philonel. Hy was 'n prokureur gewees hier op Senekal. En hy het naderhand so droog gemaak dat hy verhoor was. Het hy nie die dag ontsnap nie, dink ek sou hy ook tereggestel gewees het, soos baie van hierdie boere wat op kommando was, wat omgedraai het teen hulle eie mense, en hulle eie mense verraai het. Ek dink nie, daar kan 'n groot verraad wees by enige nasie, is wanneer jy in 'n posisie is, en jy jou eie volk verraai nie. Ek hoef nie vir u die geskiedenis te sê van wat in hierdie land gebeur het met die nasionale party nie. Blanke skole, blanke kerke, gee ons net u stem. Die res weet u van. En hier lê Martinus Prinsloo. Hierdie graf was toegegroei. Ek weet nie waar is hierdie Prinsloo familie nie. Maar hierdie man is deel, net soos generaal Piet Cronje, 'n groot deel was van die verraad wat teen ons boerevolk gepleeg was in die Tweede Vryheidsoorlog. Laterand, ons hoor baie van generaal de Wet, se broer Piet de Wet, wat saam met generaal Piet Cronje by Groenpunt Stadion in Kaapstad, in daai krygsgevangene kamp, nadat hulle Piet Cronje en Piet de Wet ook oorgeloop het na die Britte toe. Net soos hierdie man probeer het om daai boere te ooreed om wapen oor te gee. En hier vandag lê hierdie man en sy vrou vergete op 'n plaas hier aan die ander kant die vlaktes by Winburg. Dis nogal vir my 'n voorreg en baie dankie vir almal wat 'n bydrae gegee het om hierdie graf op te spoor en om te kom help. Dit was nogal 'n storie en 'n half gewees. Maar hier lê nog 'n boereverraaier. En daar's seker nog 120 waarvan daar opgeteken is in hierdie boek. Vanoggend toe ons hiernatoe ry, toe sê ek vir my vriend, dit is enig skrikwekkend as jy hierdie ander boek lees van Albert Groenling, die Hensoppers en die Joiners, dat daar oor die 50.000 joiners was in die Tweede Vryheidsoorlog. Het enigiets verander? Pas op, hulle praat dieselfde taal as ek en jy. Hulle hou van braaivleis, hulle hou van rugby, maar hier binne is dit 'n kan vol wurms. So lees jy hoeveel van hierdie joiners wat oorgeloop het na die Britte toe, wat bloed aan hulle hande het, waar daar broer teen broer opgestaan het in die Tweede Vryheidsoorlog. Robertson Kitchener het gesê in die Tweede Vryheidsoorlog, by die eerste konsentrasiekamp wat daar gestig was, as ons net die boerevolk kan kry om mekaar te kan haat, het ons die oorlog gewen. Is dit nie so nie? Ek wil vandag vir u sê, ek kry heel wat navrae en skrywes.
waar mense vir my sê, ja, maar weet jy wat, jy is besig om tweedrag te saai in die volk. Jy moet kies. Jy is of boer, of jy is Afrikaner. Dis soos olie en water, dit kan nooit meng nie. Daar's telke boeke wat skryf oor die verraad, die man wat lyk soos ek en jy, wat dieselfde taal praat, maar hy kan nie wag om jou te verraai nie. Goeiemôre vriende, ek is Ludwig Meiburg. Ek wil graag die verhaal vertel van Martinus Prinsloo. Martinus Prinsloo is gebore in 1838 en hy is oorlede in 1903, soos wat op sy grafsteen staan. In 1867 word hy 'n kommandant in die Windburg Kommando. Gedurende die eerste fase van die Tweede Anglo-Boereoorlog was hy die aanvoerder van die Vrystaatse kommando's in Natal. Hy is gekritiseer vir sy optrede tydens die slag van Platrand op 6 Januarie 1900, wat tot die Britse oorwinning gelei het. Platrand is 'n heuwel 200 meter hoog, ongeveer 5 kilometer lank en 5 kilometer suidwes van Ladysmith. En die Engelse het Platrand Wagon Hill genoem. Later was hy die aanvoerder van die Vrystaat magte in die brandwaterkom. Surrender Hill, voorheen bekend as Slaapkrans, 'n koppie geleë langs die R711 pad 20 km oos van Voediesburg, 42 km suid van Bethlehem, 10 km suidwes van Clarence en 2 km van die Lesotho grens. Op 26 Julie 1900 in die veld naby Bethlehem is die situasie van die Vrystaatse boeremagte nie baie duidelik nie, aangesien die boere bevelvoerders nie duidelik is oor wat die beste roete sal wees om te volg nie. Generaal Crowber en generaal Paul Roux is nog steeds in die kloof met hul burgers ten spyte die vorige week se duidelike besluit deur die oorlogsraad asook bevele van die opperbevelvoerder generaal Christian de Wet om die kwesbare area te verlaat. Terselfdertyd beleer die Engelse magte die bergpasse. Dit het die boere se kans om te ontsnap uierliks verklein. Intussen het hoofkommandant Martinus Prinsloo die bevel oorgeneem en besluit om vir tyd te speel. Hy het SG Villeneuve gestuur om die Engelse generaal Herter te oorreed tot 'n vredesooreenkoms van 4 dae. Villeneuve was voorheen 'n kommandant, maar generaal Christian de Wet het hom reeds in Maart 1900 gedegradeer. Later van tyd was hy skuldig van verraad gevind deur 'n militêre hof onder die voorsitterskap van regter JBM Hertzog op aanklagte dat hy met die vyand onderhandel het. Die Vrystaatse boeremagte het Villeneuve as 'n gevangene saamgeneem na die brandwaterkom. En nou, tot almal se uiterste verbasing, gebruik Prinsloo hom as 'n gesant. Met Villeneuve se terugkeer vanaf generaal Hunter rapporteer Villeneuve dat Hunter die vredesooreenkoms van 4 dae geweier het en eis onvoorwaardelike oorgawe.
Mens kan net wonder wat se invloed Villeneuve gehad het op Hunter se besluit. Villeneuve het waarskynlik vir Hunter vertel dat Prinsloo vir tyd speel en kan mens regtig iemand vertrou wat skuldig bevind is aan verraad? Die antwoord is duidelik nee. Gedurende 29 Julie 1900 is 'n groot deel van die Vrystaatse boeremagte in die brandwaterkom tussen Forestburg en Golden Gate deur die Britte omsingel. Generaal Christian de Wet met ongeveer 2000 man kon oor Slabberds nek ontsnap. In die bergkom het hoofkommandant Martinus Prinsloo die bevel oorgeneem soos genoem is en is daar met 4314 boere wat 3 generaals en 6 kommandante op 29 Julie 1900 tot oorgawe gedwing na 'n reeks bloedige gevegte waar die droewige feit dat die oorgawe van een spul boere die ander net aangemoedig het om harder te veg. As opperbevelvoerder het hy gewillig om die hele boeremag oor te gee, op voorwaarde dat almal behalwe die leiers vrygelaat sal word om huise te keer. Maar was Prinsloo werklik die opperbevelvoerder? Generaal Roux het ook op daai amp aanspraak gemaak. Op die ou end weier slegs een belangrike boereleier, Olivier, om die geldigheid van Prinsloo se oorgawe te erken. Olivier glip net betyds deur die Golden Gate met verskeie kommandante en 1500 man. Die berig van Prinsloo se oorgawe het generaal Christian de Wet 3 dae later in sy laar suid van die Vaalrivier bereik. Dit het gekom van 'n jubelende generaal-majoor Charles Knots, bevelvoerder van een van die Engelse kolonies daar, of magte daarso. Die volgende dag word dit deur Prinsloo se sekretaris bevestig, 'n jong man, Albert Grobler, wat na generaal de Wet gestuur is. President Steyn en generaal de Wet ry die Niemandsland ander kant die laar binne om Grobler te ontmoet. Hy dra Prinsloo se kort bedroewige boodskap oor. Meneer, met die oog op die oorweldigende oormag van die vyand is ek verplig om onvoorwaardelik met die Vrystaatse laar hieroor te gee. Ek het die eer, meneer, om u dienswillige dienaar te wees en Prinsloo opperbevelvoerder. Opperbevelvoerder, antwoord generaal de Wet. Met watter reg eien hy daardie titel toe? In werklikheid het die nuus hom feitelik verlam. Jy kan maar sê dit was moord, beken hy later. 'n Mens kan op jou tande kners om te dink dat 'n volk so maklik op sy eie vernietiging kan afstuur. Hierdie boerekrygsgevangenes is na 'n kamp op Sint Helena, Pernondi en Ceylon gestuur. Op 9 Augustus 1900 het die Britte alle gebuite wapentuig wat 3 veldkanone insluit en 6 miljoen rondes ammunisie by Sarenderiel vernietig. Daarby is ook 2800 beeste gebuit. Die kaalkolle wat deur die hitte van die brand en die ontploffende ammunisie veroorsaak was, is nog steeds sigbaar. Bronne, Wikipedia, Boereoorlog, Thomas Pakenham, die oorlogverslaggewer, die Anglo Boereoorlog deur die oë van die burgers, geskryf deur J.E.M. Grobler. En dan wil ek net vertel
van die ooreenkoms soos Hierdie ook vertel het, tussen generaal Piet Cronje wat by Paardeberg oorgegee het op soortgelyke wyse op 27 Februarie 1900 op my Juba-dag. Generaal Christian de Wet, generaal Piet Cronje was deur generaal Christian de Wet gewaarsku, as verskoon my tog, deur generaal Koostallery gewaarsku om nie in die vlaktes te beweeg nie. En hy het dit gedoen. In elk geval, generaal Piet Cronje was vasgekeer tussen Signal Hill en Osberg. nee, die ander Gun Hill. Signal Hill en Gun Hill, omtrent so 4 tot 5 kilometer van sy stelling af, en aan hulle 7 uur posisie, die Boere se 7 uur posisie, so 5 kilometer van daar was Osberg, waar generaal Christian de Wet was met sy commando. En daar het kommandant Dani Tron, op daai stadium was hy nog kommandant Dani Tron, helde dade verrig, waar hy verskeie kere vanaf Ostenkoppies deur die Modderrivier beweeg het na generaal Piet Cronje om boodskappe heen en weer te stuur. En generaal Christian de Wet het deur middel van kommandant Dani Tron vir Cronje 'n veilige ontsnappingsroete gegee. Hulle sou dekking gegee het, maar Cronje het dit van die hand gewys en hy het daarmee meer as 4000 burgers oorgegee en hulle is almal sin Helena toe. En in die verhaal van Prinsloo het hy ook met meer as 4000 mans oorgegee, terwyl generaal Christian de Wet ook ontsnappingsroutes gegee. Maar as mens net bietjie teruggaan in die geskiedenis, ek vertel vir die ooms hierso, as mens die boek lees van advokaat P. Pretoria staan het baie duidelik so, en dit maak sin wat hy gesê het. Jan Smits het vir Cecil John Rhodes gewerk, maar Cecil John Rhodes wou die goud bekom het, wat in 1886 gevind is op die Witwatersrand. En na die mislukte Jamiesons inval op Desember 1895, wat in werklikheid niks anders was as 'n staatsgreep nie, het Cecil John Rhodes, Jan Smits, wat saam met Cecil John Rhodes 'n vrymeselaar was, na oom Paul Keer se volksraad toegestuur om hulle te infiltreer. En Jan Smits was deur middel van sy 2 vrymeselaarsvriende, Piet Joubert en Piet Cronje, verkies as 'n volksraadlid. En hy was aangestel as die staatsprokureur. Maar intussen tyd het Jan Smits en Cecil John Rhodes verskop in een mis. En dit staan baie duidelik daar, dat Jan Smits gebruik was om die boeregeleedere te infiltreer en dan oorlog aan te wakker en dan sy invloed te gebruik in boeregeleedere om kunsmatige vrede te bewerkstellig in die guns van Engeland. En dit is presies wat Jan Smits gedoen het. Hy het Louis Botha beïnvloed. En Louis Botha het waarskynlik baie ander boere ook beïnvloed. Onder andere hierdie, dit sal my nie verbaas as hierdie prokureur Villanel ook betrokke was by die komplot. En hierdie Villanel het waarskynlik ook Prinsloo beïnvloed. Dis 'n hele komplot.
En ek sê vir julle vandag met my geskiedkundige kennis, die tweede Anglo-Boereoorlog wat begin was op 11 Oktober 1899 word tot vandag toe teen ons boervolk gevoer. En net soos die Engelse swartes gebruik het tydens die tweede Anglo-Boereoorlog, wat in 1900 was er 110.000 swartes in die Engelse se diens, geklee met kakiklere, saam met die Afrikaner bonders, Jan Hendrik Hofmeyer se Afrikaner bond, om teen ons boere te veg. En van 1902 tot op hede, 2 Julie 2021, het hulle slegs hulle taktiek verander van militêre oorlogvoering tot politieke oorlogvoering. Die kastige vrede van vereniging wat geteken was op 31 Mei 1902 was slegs die beëindiging van die militêre oorlogvoering teen ons boervolk. Maar van daar tot op hede het hulle strategie verander van 'n militêre oorlogvoering tot politieke oorlogvoering teen ons boervolk. Ek is Henk Kok hier van die Wimberg omgewing. Ek wil praat oor Fanny Filonel. Hy was 'n joiner of aan die Engelse regeringsmagte gehelp. Sy vrou was luttig en die luttigdogters het redelike hoë hoogtes bereik, want die een luttigdogter is met Fanny Filonel getroud, die ander dogter was met Thomas die handelshuis Thomas Bergstedt getroud. Hy het die handelshuis op Wimberg gehad, dit was nou die algemene handelaar. En dan die Peer van Reineveld se ma was die ander luttigdogter. En dan die vierde ene waarvan ek weet is Barry de Kok se ma. Nou die Barry de Kok hy was ook in die politiek, maar ek weet hy was 'n prokureur in Wimberg en toe het hy later Bethlehem toe geskuif. En maar die 4 dogters het redelike uiteenlopende mans gehad waarmee hulle geëindig het. Henk, ja, ons het seker omtrent so 10 jaar terug ontmoet. Ek sal nooit vergeet toe jy vir die mense daar by die konsentrasiekamp, waar die kamp was hier in Wimberg, vertel het van bietjie geskiedenis oor Wimberg en so aan. Ja. Nou, jy het iets wat ek dink die kykers op YouTube en wanneer hierdie dokumentêr klaar verfilm is, bitter min mense weet daarvan. En 'n baie bekende skrywer onder ons, The Boer, wat gegaan het oor die 2 tienermeisies wat deur hierdie Britse offisiere verkragt was hier in Wimberg. Ja. Wil jy net so 'n bietjie vir ons vertel, want jy het nou gesê jy gaan ons nou môre wys waar dit was. En ek is vir jou verskriklik baie dankbaar, en ek dink die mense wat na hierdie opname kyk gaan ook sê, weet jy wat, dit gaan daaroor om die waarheid by ons boerevolk uit te bring oor wat met hierdie vrouens en kinders in hierdie Britse moordkampe in Suid-Afrika gebeur het. Ja, ek kan nie baie uitwy oor Susan Nel waaroor die boek gaan. Daar is oom Nico het die meeste inligting bymekaar gekry en op boek gestaaf. Maar wat ek maar weet van die kamp is dat hulle moes die kampe uit die dorpe uitgeskuif het, want hulle wou nie die dorpe afbrand nie. Dis nou maar die rede hoekom hulle die dorpe en die kampe geskei het. En die kamp was daar teen Wimberg se rand,
En ek weet daar waar die atletiekbaan nou van Wimberg is, het hulle, dit was die kamp waar die irretrievables gehuisves, as ek die woord huisves kan gebruik. Die onvergenoegdes. Ja, die irretrievables en onder hulle is Tannie Dot Serfontein se ouma. Die bekende skryfster. Die bekende, ja, Auntie Krog se ouma grootjie. So Tannie Dot se ouma was onder die irretrievables. Nou ek vermoed die kamp is later toegemaak met sink, want hulle het die mense met klippe gegooi wat daar verbygekom het. Maar ek vermoed dit was nie altyd so nie, want toe met die slag van Help Mekaar, nou Help Mekaar is tussen Wimberg en Ventersburg. Met die slag van Help Mekaar was daar Sarel Haarsbroek 'n klomp Engelse daarvoor gekeer op pad met hulle opmars. En toe was daar skermutseling en toe is daar 'n klomp mense doodgeskiet. En daar was, ek dink dis tydens daai begrafnis van daai mense, het hulle die een of ander hoë lui op 'n kanonwa begrafnis toegevat. En toe het die kinders met kleilat mekaar, ons het nog gepraat van gedeer, nou aangemoedig om die eerste ou wat die kus kan raakgooi, hy kan nou een of ander prys kry en Blikkie boeliebeef of iets. ja, blikkie boeliebeef, toe het hulle Kondensmelk. nou kleilat op die kus geskiet en die uiteinde is die kamp is toe, ek dink vir 'n week of 2 op reiswater gesit as straf. En die Engelse het gevoel maar die vrouens kon die orde gehandhaaf het sodat so iets nie sou gebeur het nie. Maar ek dink hulle het na aanleiding daarvan het hulle toe sinkplate teen die op die heining opgerig sodat jy nou nie van binne af die mense kan molesteer wat oor die bruggie heen en weer gegaan het. En ja, dat daar ek weet van my oupa hy het gesê daar was 'n groterige seun, maar hy moes vertraag gewees het of nie. Hy was in elk geval nie in staat om te gaan veg nie. En al die kinders moes, as hulle enige kos opgetel het, van watter aard ook al, blikkies of brood of wat ook al, dan moes hulle dit eers na hom toe gevat het. En hy was nou noem het nou maar die kosinspekteur gewees vir die hele kamp gewees, of vir die hele klompie kinders. En dan moet hulle nou elke keer alle krummels of koekies of wat ook al na hom toe vat, en dan gee hy nou die groen lig of hulle dit kan eet of nie. En wat ek ook nog weet is die randjies van Wimberg is nou redelik vol bome, maar die boek wat oom Heinie uitgegee het, is daar 'n foto op die laaste bladsy van die kamp, waar jy kan ek dink in die 60er jare met die sneeu geneem. En daar kan jy sien, daar is nie 'n boom gewees op daai kamp nie. So daai mense het al daai kareebome opgebruik vir vuurmaakhout, omdat daar nie ander brandhout naby was nie. Ja, dit is nou maar net so 'n paar. Ons gaan nou môre daar kyk. Ja, dankie. Ek kan môre gaan Die kyk. naam Blikkiesdorp. O ja, die naam Blikkiesdorp, hulle het, ek dink later dit toe verander na Hillside toe, om nou uit die blikkies uit die blik uit te kom, maar Blikkiesdorp het sy naam gekry van die blikke en die konsentrasiekamp se nagevolge het in die naam bly steek. En ja, en dit
dit is nou maar wat in die omgewing, ja, wat in Wimber gebeur het, wat nou oorvertel was. Dankie. Tennisinstasie. Nou sal u dalk vir my vra, wat soek ek vandag hier by tennisinstasie? Miskien bly u vandag hier op Tennisin en u kyk ook na hierdie dokumentêr. Ek sou baie graag vandag 'n monument hier wil opgerig het. Ek sou baie graag hier by Tennisin, wat ook vandag God verlate is. Hier's nie een goedere trok hierson nie. Lyk my nie, hier loop ook nie meer treine hierson nie. Maar in 1900 het hier 'n baie besonderse ding gebeur, maar ook 'n baie tragiese verhaal afgespeel, wat ook aanleiding gegee het waarom ons die Tweede Vryheidsoorlog verloor het. En dit het te doen met twee boereverraaiers, naamlik Fanny Filonel, wat 'n prokureur was uit die wêreld van Senekal se geleedere. En nie ver van hier af nie, kry jy 'n klein dorpie, wat ook 'n baie hartseer verhaal vertel. En hierdie dorpie se naam is Wimberg. En so 20 kilometers aan die ander kant Wimberg het daar nog 'n boereverraaier gebly. Of hy hom nou self die bevordering gegee het, dit sal 'n mens nou nie weet nie. Later in 'n paar geskiedkundige boeke skryf hulle van generaal Martinus Prinsloo. Maar hy was eintlik kommandant Martinus Prinsloo. Nou wat daar by Surrender Hill gebeur het in die omgewing van Clarence in die Vrystaat, en ek glo baie van u het al 'n bietjie daar gaan kuier. Die pragtige dorpie daar in daai berge net so naby Lesotho. Is daar 'n plekkie met die naam van Surrender Hill. En daai omgewing was genoem die brandwaterkom. Ek het nou so ruk terug gelees, waar kom die naam brandwaterkom vandaan? Daar is blykbaar, as jy nie te diep grou nie, op sekere plekke, is daar 'n tipe van 'n teer of 'n moerasagtige grondgedeelte, dat as jy dit uitgegrou het en jy steek dit aan die brand, dan brand dit. En dit is waar die naam vandaan kom, brandwaterkom. En in die tragiese gebeurtenis in 1900 het hierdie twee boereverraaiers, naamlik Fanny Filonel en sy medepligtige Martinus Prinsloo, met ongeveer 4.500 boere, soos daar by Paardeberg in Kimberley, oorgegee. En dit nadat hulle agteraf, sonder die mee te wete van hulle kommandos, gaan konkel het met die Britte. Ja, as 'n mens nou hierso stil staan, hier by Tennisinstasie, ek kan myself indink wat moes gebeur het en wat het deur daai boere wat alles gegee het, wat alles opgeoffer het, toe hulle teen die Britte gaan veg het. Ek het gister vergeet om daar by Paardeberg te sê, ek het nooit die voorreg gehad om universiteit toe te gaan nie. En daar's baie van u wat hierna kyk, wat geskiedkundiges is, wat boeke geskryf het en dalk geskiedenis as 'n hoofvak gevat het.
En daarby wil ek net sê, dat ek sien nie neer, oor wat jy bereik het, deur 'n dokter of 'n professor te word, en dan boeke geskryf het oor die Anglo-Boereoorlog en oor die boerevolk se geskiedenis nie. Maar daar's baie van ons mede boere volksgenote wat 'n geweldige passie het, wat ook 'n verhaal kan vertel met absolute feite en absolute passie, nadat hulle daaroor gegee het by Surrender Hill. U kan nou vandag soontoe ry. Ongelukkig is die bronsplaat daar by die monumentjie gesteel. Daar is darm 'n naambord daarso wat sê Surrender Hill. En nadat hierdie twee boereverraaiers, Fanny Filonel en Martinus Prinsloo, met die Britte gaan konkel het, moes die boere daar oorgegee het. Nou, miskien is daar mede weermag veterane. Hierdie was jou tweede vrou gewees, toe jy in die weermag gekom het. Jy moes hierdie wapen, moes jy opgepas het, met jou lewe, want jou lewe het van hierdie wapen afgehang. Baie van die gewere in 1900 was erfstukke gewees, soos hierdie geweer wat ek in my hande vashou. En nadat hulle daar oorgegee het, was al hulle gewere en al hulle ammunisie gevat en op hoope gesit en aan die brand gesteek. Nou kom laat ek vir u vertel, as jy daar by Surrender Hill staan en jy, dis al meer as 124 jaar gelede, dan sien jy 3 sulke groot kaal kolle. Jy kan nou soontoe ry, dis vandag nog steeds daar. Met die opname daar by Surrender Hill, kan 'n mens net jou kop skud. En jy kan nie verstaan, en dit is vandag nog so dat jy hierdie verraaiers, hierdie joiners, onder hierdie boerevolk kry nie. Maar ek sal meer sê onder die Afrikaners, want daar's 'n groot verskil tussen 'n boer en 'n Afrikaner. En as jy daarso stil staan om te dink, wat het net nie deur hierdie boere, wat hulle alles gegee het nie, nadat hulle alles opgeoffer het, hulle het hulle plase agtergelaat, hulle moes hulle vrouens en kinders agtergelaat het, hulle het gaan veg vir die boerevolk se vryheid. En hier moet jy jou tweede vrou, moet jy nou prys gee. Jou tweede vrou word daar op 'n hoop gegooi en aan die brand gesteek. Die dag met die opname daar by Surrender Hill, kan ek nie vir u beskryf wat se gemoed het ek gehad, omdat ek besig is om hierdie verhaal te vertel van waar kom die boerevolk vandaan nie. As ek so na daai 3 kaalkolle kyk en reg rondom is daar die mooiste uitsig, die heuwels wat daar is, die groen gras wat daar groei. En jy kyk so na daai 3 kaalkolle, dan het dit by my opgekom, die haat wat die boere moes gehaat het in daardie Britte. Toe hulle as gevolg van hulle hepsig, toe hulle gehoor het daar's goud en diamante in Suid-Afrika, het hulle niks en niemand ontsien nie. Wat daarna gebeur het, is net so skokkend. Ek glo daar was nie baie kos gewees nie. Hierdie verhaal is nog nooit vertel nie. Daar is baie boeke geskryf oor hierdie besonderse oorgawe van die boere daar by Surrender Hill. Die brutaliteit wat die Britte aan dag gelê het met ons boerevolk is vir my onvergeefbaar.
Na 124 jaar is dit nog steeds onvergeefbaar. Die barbaarse metode wat hierdie Britte aan bande gelê het met ons mense is verskriklik. Ek gaan nou vir hierdie storie vertel, so 'n paar jaar terug, by Doringbult se konsentrasiekamp Kerkhof, daar by Oranje Rivierstasie het ek 'n baie geleerde vrou daar ontmoet. En ek het al dikwels daaroor gewonder, is dit dalk so of is dit nie so nie? En ek vra vir haar, mevrou, sê vir my, dit wat die vrouens en die kinders en die mans moes deurgemaak het in die Tweede Vryheidsoorlog, het dit iets agtergelaat in hulle DNA, dat wanneer jy in daai tydperk of na die oorlog met 'n vrou getrou het, en sy het vir jou kinders gebaar, en ons kyk na die vele siektes vandag onder van ons boerevolk, soos suikersiekte, entevrees. Jy kan nie in 'n nou plek ingaan nie, want jy voel verskriklik, jy het daai ruimte en goed nodig. Het die trauma wat daai vrouens en kinders en die mans wat op kommando was, het dit 'n invloed gehad op geslagte daarna met hierdie verskillende siektes wat ons mense opgedoen het. En dit het my nie verbaas toe sy gesê het, ja, dit het 'n geweldige invloed gehad op die siektetoestande daarna, kinders wat gebore was, omdat hulle soveel goed moes deurgemaak het, die hartseer, die verdriet, die angstigheid, die moedeloosheid, die raadopgeit, wat met hierdie mans gebeur het op kommando, daar by die brandwaterkom by Surrender Hill. Dis 'n verhaal wat ek glo vir u nou die eerste keer vertel word. Jy weet, nadat hulle daar oorgegee het, moes hulle geloop het van Surrender Hill af 14 myl per dag verby Senekal, soos wat die kraai nou vlieg hieroor, verby Senekal tot hier by Tennissenstasie. As ek dink aan van die mense wat op kommando was, of van die boere wat op kommando was, die van hulle wat gewond was, net soos by Paardeberg, toe hulle moes van Paardeberg afgeloop het, Modderrivierstasie toe omtrent 120 kilometers. Ek dink van hier af waar ek nou staan, nee, Surrender Hill toe, is seker omtrent ook, ek skat tussen 100 en 150 kilometers. Hoeveel van daai boere op kommando daar, het nie gesneuwel langs die pad, as gevolg van die wonde wat hy opgedoen het, met die gevegte daar, tussen hulle en die Britte nie. Dis nie al nie. Toe hulle hier by mekaar gekom het, was hulle ook soos die boere daar by Paardeberg stasie, op ook steenkooltrokke, was hulle vervoer gewees Bloemfontein toe. Want in daardie tydperk van die Tweede Vryheidsoorlog was Bloemfontein die hoofstad gewees van die Britte. Van Bloemfontein af was hulle met die trein gevat Kimberley toe. Op daai primitiewe metode en in daardie primitiewe steenkooltrokke met daai stoomtrein. En van Kimberley af kan jy vir jouself indink hoe lank moes dit geneem het vir daai trein. Van Kimberley af as hulle Kaapstad toe gevat. Hoeveel dae het dit nie geneem nie? Hoeveel dae en hoeveel van hierdie boere wat op kommando was, wat intussen tyd beswyk het op daai trein, wat by die volgende waterstasie of waar hulle steenkool opgelaai het vir daai steenkool, vir daai stoomtrein, was daai van daai boere
daar in die veld begrawe. Daar was nie tyd gewees om vir hom 'n grafsteen te maak nie. Miskien 'n paar klippe wat daar in die veld gelê het, daar in die Karoo, was daar deur sy manskappe bymekaar gemaak. Die trane wat oor daai manskappe se wange moes gerol het. Jy weet, in die weermag word jy opgelei om baie dinge te doen. Maar tussen die manskappe kom daar 'n hegte vriendskap onder mekaar. En as jy een makker verloor, hier binne maak dit saak. Hier binne jou gaan daai droefheid of daai verlies van daai manskap nooit weg nie. Maak nie saak hoe oud jy word nie. Daar kom tye in jou lewe dat iets gebeur en dan kom daai herinneringe weer terug. Toe hulle uiteindelik by Kaapstad aangekom het, moes hulle vir 30 kilometers geloop het Simonstad toe. Ek wonder hoeveel van julle mense wat in Simonstad bly, weet van die boere wat daar dood is in daai kruisgevangene kamp. Van die kerkhof waar daar 180 boere lê, wat hulle plase opgegee het in daai distrik, Bethlehem, Clarence, dalk van Senekal, dalk van Frankfurt, Villiers, daai omgewing wat kom veg het vir ons vryheid. Ek wens net, daar's 'n volksgenoot, ek sal sorg dat hier 'n monument opgesit word by vandag se godverlate stasie. Alles wat hierdie nuwe regering se gevolg het, is hier nie vandag meer een elektriese draad oor. Hierdie stasie word so donker soos die nag. Nadat hulle by daai kruisgevangene kamp in Helena aangehou was, lees ek in van hierdie geskiedkundige boeke, en baie dankie vir die skrywers wat dit vir ons aangeteken het en dit vir ons behoue laat bly het. Moes hulle op daai skepe van die Britte onder in die buik van daai bote saam met die perde wat daar was en die vlooie en die weerluise, was hulle aangehou gewees. Hierdie Britte het hierdie boerevolk op die mees barbaarse wyse aangehou en behandel as wat jy kan dink. Nee, hoe kan 'n nasie dit aan 'n ander nasie doen? Daai skepe het seker omtrent 2 weke gevaar na die eiland Helena. Daardie eiland vanaf Kaapstad is 2800 kilometer. En op daai eiland is daar ook 'n kerkhof met min of meer 180 grafte. Dalk van die manskappe wat daar van Clarence se wêreld afgekom het, is daar aangehou. As jy ooit weer hier by Tennyson dalk verbyry en dit val jou by, dink 'n bietjie aan die stasie. Dink net 4.500 boere wat in hierdie omgewing was, wat nie 'n idee gehad het, wat nog nooit 'n trein in sy lewe gesien het nie. Nog minder te sê die see of daai skip. En nou moet hy in daai geweldige groot blou waters, nou moet hy vaar na 'n onbekende plek weg van sy vaderland. Wanneer ek is dankbaar vir die voorreg om Helena toe te gaan, ek daar is, sal ek probeer om vir julle te beskryf as 'n leek, wat dink ek het deur hierdie boere kruisgevangenes se gedagtes gegaan vir 3 jaar, met daai bekommernisse van, hulle weet nie wat het met hulle plase geword nie, hulle het ook maar so gehoor, die plase is afgebrand, die vrouens en die kinders is in die konsentrasiekampe gesit. Die geskiedkundige skrywers
is my baie vreemd dat ek nog nie in een van hierdie boeke gelees het van die Freemason losies wat daar was op St. Helena nie. Dan begin ek wonder van die predikante en daar was 'n predikant nogal met die van Rousseau, soos wat jy my van spel, ook daar op die eiland. Nooit in enige van hierdie boeke is daar melding gemaak van die vrye messelaars, beter bekend as die Freemasons nie. Was van daai predikante ook Freemasons gewees? Laat mens net wonder. Maar ek verlaat vandag hierdie stasie en ek sal die Heer hierdie boerekrygers wat alles gegee het toe hulle gaan veg het vir die boerevolk se vryheid. Ek sal die Heer hierdie 4.500 boere, maar ook die 4.500 wat oorgegee het by Paardeberg. As ons weer eendag hier verbykom en daar's 'n volksgenoot wat dalk 'n skenking wil doen of vir ons 'n monument hier toe kom oprig, sal ek dit baie waardeer. This is Tennyson Station in South Africa. It's a very small station, but in the good old days, this was a very busy station because most of the farms around this vicinity are mealie farms and sunflower farms. But at this station, something very heartsore happened for the Boer people. In 1900, our Boer folk always talk about the traitors or the joiners. But there were two joiners, and if you don't know the difference between a Boer and an Afrikaner, then please watch my YouTube video. I'll see if I can translate it. It's now in Afrikaans, but just to give you an idea why there is a big difference between the Boer folk and the Afrikaners. And just to sum it up quickly, a Boer is somebody like Generaal Dellery, Jopie Fourie, Gideon Skeepers. We call them Boer heroes. Now, Afrikaners, as we know them, is like F.W. de Klerk, Pik Botha, Rolf Meyer. So if you can understand the difference between them, then you have one already. There's a small town in the Free State called Clarence. And in those days, there were about 4,500 Boers on commando fighting the British force in that vicinity. And amongst them were two traitors. One was a lawyer, Fanie Filonel, and the other one, I'm not sure if he made himself a general, but in some books they call him General Martinus Prinsloo. But in other books it is mentioned that he is called Commandant Martinus Prinsloo. Without the Boers, they went behind their backs, negotiating some sort of a treaty with the British forces in that area. And if you ever visit South Africa, please go and visit this place just about 5 kilometers out of Clarence. And this place is called Surrender Hill. So after these two Boer traitors got some of agreement with the British forces, the Boers, almost also 4,500 surrendered there that day. And you know,
men like me, my age, in the army, when we had to do national service, this was your second wife. If you look after your second wife, she will look after you. Because you need her in the war. You've got to look after her. So the day when the enemy attacks, that she is fit and that she will do the needs that you want her to do. Many of those rifles was inherited. Like my grandchildren, they will inherit my hunting rifles, etc. And hopefully generations to come, their children will inherit. And then in years to come, they will say, "Wow, Grandpa, how many animals did he shoot?" And some of these rifles, which are still in Boer families, will say, "I wonder how many British soldiers this rifle killed." And it will go on from one generation to the other generation. But a very sad thing happened there that day. I just said there are many historians that wrote books about our Boer folk and about the Second Anglo-Boer War and the First Anglo-Boer War. And I appreciate that. But it's not to say, and I'm not giving them any discredit for being at varsity and doing, and taking history as a subject and get a degree, etc. There are many of our Boer folk that have never been to university, but let me tell you, they have a passion for the Boer folk's history, and they can just as good as tell a story. And I mean, a story is facts. What happened in the Second Anglo-Boer War because of their passion. It's in the DNA of the Boer people to relive, to tell the story, because on many occasions we never had the opportunity. But I'm glad for YouTube, where I can share the facts regarding the war with your people. Hopefully, in due time now, I will be flying to St. Helena. Thanks to a Boer woman that saw my passion, and I want to get the real story of the 6,000 Boers that were held at St. Helena, and the brutality by the British also for keeping 600 Boer boys under the age of 15 years captured for 3 years, far from their homeland. Getting back to Surrender Hill, after they surrendered, many, 4,500 of these beautiful ladies with the ammunition was then put one side, and it was set alight. I cannot imagine what went through those Boers standing there after they have given up everything. They had to leave their farmhouses, they had to leave their families. They're in the veld every day, winter, summer, rain, heat, whatever. And their second wife is now being put alight by the British. If you go there now today, it's now over 124 years. It's a beautiful mountain area. You will see in that green fields 3 spots that are clean. Nothing grows there. Nothing will ever grow there. And when I took that stand there and telling you what happened, it just came to me. There's just one word. The pure hate the Boers had for these British that came to South Africa because of their greed. Their greed when gold and diamonds were discovered here. They left no stone unturned. Roberts and Kitchener
I always say they are the biggest British murderers of the Boer folk in South Africa. Over 38,000 Boer women and children were killed by these two British murderers. I don't know if I ever will have the opportunity to go to England, but I believe one of them are buried in one of those big synagogues. And if I have an opportunity and I'll go there, I want to get the glue which they used on the shuttle that went to the moon. The glue that they glued on those tiles to prevent the heat for the shuttle not to get or to get the light. Is dit die regte woord? To overheat, to catch fire. To overheat And catch fire. and catch fire. And then I want to make a sticker and I want to paste it on his tombstone that says, the biggest killer of innocent Boer women and children in South Africa in 126 concentration camps. Because when those 450,000 British soldiers could not win the Boers on commando, they went to the most barbaric ways and burned over 60,000 farms and killing over 38,000 Boer women and children in the concentration camps, in 126 concentration camps all over South Africa. If you think this is hate speech, I totally disagree. For too many years, the real truth about my Boer people have never been told. Now and again, here and there's a documentary. I want to salute Kenneth Griffiths, one of your people that always took firm in his beliefs and the disagreement he had for what the British did in South Africa. Why Tennyson Station here in the Free State? It's now winter time. From Clarence, from Surrender Hill, from here to there, I think now it's about a distance between 100 to 150 kilometers. Those Boers that surrendered there had to walk 14 miles a day. 14 miles a day from Clarence on the Free State to Tennyson Station. I'm not sure how many days it took them. Many of them that was wounded, I'm sure is buried without a tombstone in these fields. The 4,500, when they arrived here, they were taken by open coal wagons by a steam locomotive from here to Bloemfontein. From here to Bloemfontein, it's about 80 kilometers. They were kept prisoner of war there for a while, and then from there on those open coal wagons, they were then taken down to Kimberley, which is about 160 kilometers. Kimberley, they were taken down to Cape Town. How many of them died along the way without food and water, etc., or wounds that are also buried in that vast Karoo on your way to Cape Town? And when they reached Cape Town, they had to walk another 30 kilometers to Simonstown. How many of your people live in Simonstown and did not even know about the prisoner of war graveyard or cemetery right in the middle of that little beautiful town in Cape Town next to the sea? Over 180 Boers died in that prisoner of war or murder camp, as I call them. That's not all.
those British ships was full of fleas and lice. And those Boers were then, that surrendered at Surrender Hill, was then taken by those ships in the bunkers. It took them about 2 weeks to reach St. Helena Island, which is in the Atlantic Ocean. I see a lot of YouTube videos where they always mention Napoleon, but hardly anything of what happened to the 6,000 Boers and over 600 Boer children under the age of 15 years. Can you be more brutal than that? What did those kids do, the British? Away from their mothers, maybe his father died on that island. There's also about 120 graves on the island of the Boers that died there in 3 different prisoner of war camps: Broadbottom, Longwood, and the Jam camp. When I get to St. Helena, I will tell the story that hasn't been told for 124 years. If I ever get an opportunity or a donation, a financial donation, I would like to, whatever is left of this station, everything has been stolen. There's no trains almost running in this route. The electrical cables that give power to these big electric locomotives are all stolen. Everything is lying here next to the railway line. There's no passenger in sight. But I would like to put up a small monument that if you ever pass Tennyson, just take 5 minutes, just come stand here and think of those 4,500 men that had to walk about 120 kilometers from Surrender Hill to the station. And what they had to endure from here when they eventually reached St. Helena. As a Boer, I think it's appropriate to salute my fellow Boer men that have given up their freedom to fight a force of 60,000 against 450,000 British soldiers. I think I owe it to them just to salute them and say thank you as a Boer and as the fellow Boer nation that are still living in South Africa. To thank them and to salute them in this way.
volksgelote. Ons staan nou seker die oudste kerkhof hier in die Simonstadse omgewing. En ek wonder wie van julle het geweet van hierdie boere wat hulle lewens opgeoffer het in die Tweede Vryheidsoorlog hier in Simonstad, wat vergete hierso lê. Hierdie is 'n baie besonderse verhaal wat ek julle wil vertel. En my vriend wat hierso so langs aan die kamera staan, het sulke ware woorde nou gesê terwyl ons op pad was hierheen. En hy het gesê ja, dat die boere van daardie tydperk het die spoegbak van die Britse Empire geword. Maar hulle verhaal moet vertel word. Vanoggend toe ons nou hiernatoe ry, dan maal dit maar deur 'n mens se gedagte. Nou, wat met hierdie boere gebeur het, is eintlik verskriklik. En elke dag praat ons so oor die joiners en die boere verraaiers. En hulle gevolge was gewees deur 2 boere verraaiers. Die ou wat homself 'n generaal gemaak het, Martinus Prinsloo, wie sy eensaam en verlate en toegegroeide graf so 20 kilometers aan die kant Windburg lê. En saam met hom was daar 'n prokureur met die naam van Filonel gewees, wie sy graf in Senekal lê, wat ek nou vir jou gaan wys. Nou hierdie boerekruisgevangenes, ek kan nie myself indink die ontberings wat hulle moes deurgemaak het nie. Nou die gebied in Bethlehem en Clarence in die Vrystaat het bekend gestaan as die brandwaterkom. En hierdie boere het in daai omgewing op kommando gekom om teen die Britte in daai omgewing te veg. Daar was ongeveer 4.500 van hulle gewees. En hierdie Martinus Prinsloo en hierdie Filonel het moed opgegee na generaal De Wet vir hulle gesê het, ons is op pad, moenie oorgee nie. En stilletjies het hulle gegaan en met die Britte wat daar was, teen wie hulle geveg het, gaan onderhandel. En so het dit gebeur, maar wat nog erger is dat hierdie boere, nadat hierdie Filonel en hierdie Martinus Prinsloo gaan konkel het met die Britte, het die Britte die beste perde vir hulle gevat. En ek glo daar was van hierdie boere wat dalk tot hierso nog gelewe het. Moes hulle geloop het 14 myl per dag op pad Senekal se kant toe. En dan van Senekal af moes hulle geloop het tot by Tennisstasie toe. By Tennisstasie was hulle op daai oop steenkooltrokke gelaai gewees, hierdie 4.500 boere. En dan was hulle in Bloemfontein in die tronk aangehou. Van Bloemfontein af was hulle teruggevat Kimberley toe. Want op daai tydstip was dit die enigste spoorlyn gewees. En van Kimberley af was hulle Kaapstad toe gebring gewees met die trein. En van Kaapstad af, waar ek hier staan, is seker omtrent 30 kilometer, het kan dalk verder wees. Moes hulle hiernatoe geloop het. En hier was hulle aangehou gewees. Waar die presiese kruisgevangene kamp was, soos wat ek 'n Brit ken, en die brutaliteit wat hulle gedoen het in daai tydperk, moes in hierdie omgewing gewees het. Van die ouens en die foto's wat jy nou sal sien, is dis hoe die kruisgevangene kamp gelyk het. Die wat nie meer sterk gewees het nie,
wonde opgedoen het in Clarence se omgewing, is dan nou hier vergete begrawe. Maar dis nie al nie. Van hier af was hulle toe per skip na Sint Helena toe gevat. Nou 'n moderne skip in vandag se tyd wat van Kaapstad af Sint Helena toe vaar, vat dit 'n hele week. Met die primitiewe skepe wat hulle daai tydperk gehad het dit hulle seker 3 weke gevat om by Sint Helena uit te kom. 'n Mens kan nie dink as 'n boer en die ontberings wat hierdie manne moes deurgemaak het, die dag toe hulle besluit het om vir volk en vaderland te gaan veg. Dink ek nie in hulle wildste drome het hulle besef wat met hulle gaan gebeur nie. Hulle het nog nooit, onthou hulle was boere gewees, hulle het geboer op 'n plaas. Maar hulle het nog nooit in hulle lewe 'n trein gesien, totdat die dag die Britte vir hulle 'n trein gewys het. Dis nie al nie. Baie van hulle het nog nooit die see gesien in hulle tydperk nie. Toe hulle hier in Kaapstad aangekom het by die trein, het hulle vir die eerste keer het hulle die see gesien. Kan jy jouself indink, 'n ou wat maar net normaalweg geboer het, om op so 'n wyse hulle einde en goed teë te kom. Toe hulle in Kaapstad aangekom het, kan jy vir jouself indink wat moes hulle gedink het? Om hierdie groot water so te sien. En dan nog die groter onnigtering, toe hulle op daai skepe gelaai was, om in die oop see met die storms en die winde en goed, om dit mee te maak, en dit te ervaar. Miskien was daar van hierdie boere, wat al gewond was, maar wat op een of ander manier nog oor die weg kon gekom het, en nou is hy op die skip. En ek dink die ergste, as jy dit nog nie meegemaak het nie, is om seesiek te word. Miskien het dalk van hierdie mense, hierdie boere, gesterf op daai skip. Daar was nie yskaste gewees om daai lyk koud te hou nie. So wat het dan gebeur? Miskien het hulle daai boer dan, of die kind, toegedraai in een of ander lap, en hy het 'n seegraf gekry. Ons sal regtig nooit weet, en ek glo nie een woord wat in die blou boeke van die Britte voorkom, dat hulle sê, maar hulle het goeie rekord gehou van al die boere. Hoeveel van ons mense, wat geveg het vir volk en vaderland in daai tydperk, het 'n seegraf gekry? Hoeveel van hulle se meerdere lê in hierdie oseane van hier af tot in Sint Helena? Dis die tragiese verhaal. En die woorde wat Jan Bos gesê het, ja, ons het maar eintlik die spoegbak van die Britte geword. Siener van Rensburg het voorspel, die dag as die ys smelt, sal Engeland onder die water verdwyn. Mag sy woorde waar word. Mag die vernedering wat daai Britte in 1902 en met die Eerste Vryheidsoorlog ons boerevolk om aandoen het, mag daai woorde waar word. Hier in Simonstad, die mistige dag met die wind wat so waai, wil 'n mens net sê, dankie vir dit wat hulle opgeoffer het, wat hulle bereid was om te doen vir hierdie boerevolk van ons. Snaaks genoeg, 2 jaar gelede het ek hierdie selfe kerkhof deurgeloop en nooit hier in hierdie hoek die eensame monument hier gesien in Simonstad. Ek wil eintlik hierdie waar ek nou is, net 'n pin location vir julle stuur, of net 'n pin location maak, om te besef
dat hier onder baie mense van julle wat in hierdie omgewing bly, hierdie vergete boerekerkhoffie is, sal dit nie wonderlik wees as julle in jou hart nog 'n boer is om hierdie plekkie net weer te kom mooi maak, miskien een of ander tyd 'n aandenkingsdiens hierso kom hou vir hierdie boerevolk. En hierdie boere wat hulle lewens opgeoffer het vir my en jou se vryheid. Jy het vir ons hierdie ding kom opspoor hierso. Ja. Jy met jou WP kousies. Nee, dat is nie eens groter as vakkous hierdie. Nee, flip dit. Kan nie WP kous hê. Boere volksgenote. Hier staan een van ons mense hier in die Kaap. Ook eintlik maar 'n Transvaaler. Maar Jan het my gekontak ook na aanleiding van die goed wat hy op YouTube gesien het oor ons geskiedenis. En Jan, jy toe hierdie kerkhof kom deurloop en toe het jy vir ons hierdie grafte van hierdie vergete boere wat hier lê opgespoor. En jy is Jan Bos. En my maal is in Looiens van was ook Bos gewees daar van die Oos-Kaapse wêreld. Jy het ook 'n passie vir ons volk se geskiedenis. Toe jy nou die dag hier aangekom het en dit gekry het, wat gaan deur 'n mens se gedagte om te dink, hierdie ouens het op plase daar in die Vrystaat en in die Transvaal geboer. En toe was hulle gevang gewees en hulle is toe nou hiernatoe gebring. Waar kom jou liefde vandaan vir die boerevolk se geskiedenis? Rudy, as ek nou eerlik kan wees, kyk, ek is gebore in Oos-Kaapenaar. My kerkse wêreld het. Meer mense lees oor die voortrekkers, die agterkom dat die voortrekkers uit net in die Oos-Kaap gekom. Hulle het nie uit 'n ander provinsie gekom nie. Gaan kyk na die sketse, gaan kyk na die tekeninge en dan sal jy sien dit is in die Oos-Kaapse bloed. Dit is in jou bloed in. Die dag toe ek trek en ek gaan Transvaal toe, besef ek hierdie is my voorouers, hierdie is my bloed. En met my omswervinge is dit vir my altyd 'n plesier om te sien waar my voorouers is. Al is dit hulle grafte, al is mens jammer daaroor, al voel mens verbitter daaroor, is dit nog steeds hierdie trots wat in jou hart is om te sê hierdie is my voorouers wat die pad opgemaak het, wat vir ons vandag die voorreg gegee het om nog Afrikaans te kan praat, wat 'n taal gemaak het vir ons eie, om op te staan vir ons eie en om trots te wees op ons eie. En nooit boedel oor te gee nie, en nooit weg te hardloop nie. Ons sal oorwin. Baie dankie.